Competitie waar 6 oorgewig mense gaan probeer om regtig die keer die kilo's te verloor. Die twee spanne is besig met hul heel eerste uitdaging. Dis wild, maar dit is die moeite werd. Die wenners kry 'n prys en natuurlik bragging rights. Die blou span is baie opgewerk. Ek hoor niks van die rooi span nie. Kijk die dingie, toe sê ek van myself, jylle sal moet boekel, want ek het hier gekom met potentiaal, so ek kan nie van jylle afdraad vatten. Dit lyk op jylle hassel, en Bibi, well done. Jy is amper, jy 2 oor, Carleen, jy 2 oor. Die blou span, 'n titselkie, 'n rapsie voor. Dan, jylle doet right. Jylle is amper daar. Groot taksiek van Gertie met 6 emmers. Carleen het so my draf hier gesap. Bibi, jylle is op jylle einde, jylle kan nie doen.